Vanoggend uit Johannes 14 nou. Ons tema, my vrede laat ek julle na. Maar voordat ons begin, kom ons bid net saam. Hemelse Vader, vanoggend dank ons U net weer eens vir U woord wat lewe gee, U woord wat ons leiding gee, U woord wat ons rigtings bepaal, U woord, Here, wat ons soms kom aanspreek wanneer ons so 'n bietjie van die pad byster raak. U woord wat ons kom bemoedig, Here, wanneer ons moedeloos voel, wanneer ons deur die storms van hierdie lewe getref word. U woord wat ons oproep elke dag, Here, om net te besef, U is die God van lewe. En dat U dit is, omdat Jesus Christus self die Logos was, die woord was, wat vir ons gekom het. Ons dank U, Here, dat ons vanoggend, as ons begin met hierdie reeks, kan uitroep na U, U naam kan aanroep, Here, en dat ons vanoggend kan weet, maar U vrede is met ons, omdat U by ons is, Heilige Gees, in Jesus naam bid ons dit. Amen. My vrede laat ek julle na. Johannes 14 vers 27 sê Jesus dit. My vrede laat ek julle na. As ons nou in Hollywood fliek was, dan sou ons jou reaksie dalk gewees het. Wait, what? Vrede? Waarvan praat jy nou vanoggend? Vrede? Wat het Jesus nou eintlik kom sê? My vrede kom laat ek vir julle na, want waar is dit? Sien ons dit in die wêreld om ons? Sien ons dit in ons samelewing, in ons omgewing? Sien ons dit in die groter situasie waarin ons leef elke dag? Vrede. Regtig vrede. Hoekom? As Jesus dit kom sê, wat bedoel hy met hierdie woorde? Wat beteken hierdie woorde vir ons, vir my en vir jou, vandag in ons lewens, vandag hier, in 2025, wat beteken hierdie woorde as jy nou van môreoggend, die tweede dag van die week, uitstap op jou plaas, in jou werk, by die polisiekantoor, by die skool, waar jy ook al betrokke is in die kantoor, as jy instap, en jy begin jou werk doen, wat beteken hierdie woorde vir my, vandag, in 2025 in my lewe nou, wat beteken dit vir ons as 'n gemeente hier in Woolsley? Wat beteken dit vir ons as kerk? Hoekom, as Jesus hierdie woorde gesê het en ons dit nie rondom ons sien nie, kan ons dit nog glo? Miskien raak dit so 'n bietjie 'n vraagteken in ons agterkop. Maar as Jesus dit gesê het, my vrede, maar ek sien dit nie in die wêreld rondom my. Ek sien dit nie eers in my omgewing nie. Ek sien dit nêrens nie. Kan ons dan sy woorde glo? Kan ons dit vertrou? Is dit waar? Ek het so vinnige Google soektog gaan doen. En die statistieke wys huidiglik, terwyl ek en jy nou hier sit vanoggend, dat daar minstens 10 oorloë of groot konfliksituasies reg oor die wêreld aan die gang is. Op hierdie oomblik. Kan selfs meer wees as dit. Dit tel net die werklike groot konflikte in die wêreld op. Huidiglik is net wat die Verenigde Nasies se vredesmagte betref, net wat die Verenigde Nasies se vredesmagte betref, 60,000 mense in uniform of op 11 plekke in die wêreld ontplooi. Wêreldwyd 60,000 uniform manne en vroue. Dit sluit nie die manne van die Afrika Unie en allerlei ander vredesmagte in wat reg oor die wêreld betrokke is nie. Die konklusie waartoe ons moet kom is dat in hierdie wêreld is daar nie vrede nie. Die Verenigde Nasies is begin na die Tweede Wêreldoorlog en dit is begin met die doel om vrede te probeer bewerkstellig op hierdie aarde. Hulle
mission statement is to save succeeding generations from the scourge of war, which twice in our lifetime, you know, dis in die 1940s, twice in our lifetime has brought untold sorrow to mankind. To save succeeding generations from the scourge of war. Dit lyk nie vir my of hulle baie suksesvol was nie, stem julle saam met my? Ons praat nog nie eers van die ander konflikte rondom ons nie. Ons praat nie van die konflik net hier in Suid-Afrika nie. Ons praat nie van die konflik tussen rasse, die konflik in ons omgewings. Never mind die konflik wat ons baie keer in ons eie huise beleef, in ons families beleef. Ons konflik is 'n deel van hierdie wêreld waarin ek en jy leef. Nou, jy kan vir my sê, ja, maar dit is die wêreld. Dis die wêreld. As ons na die wêreld kyk, dan besef ons goed. Julle het dalk nou al 'n paar keer gehoor wat ek sê oor die wêreld. Dis nie die wêreld. Maar ons is daarom die kerk. Maar kom ons kyk na die kerk. As ons kyk na die kerk, dan sien ons dat net binne die kerk, kom ons praat net van die protestantse kerk. Ons gaan nou nie eers breër en weier daaroor nie. Net binne die protestantse kerk, die konflik wat daar is. As ons net kyk binne die gereformeerde beweging, as ons net kyk binne ons eie kerk, ek praat nie eers van ons verhouding met ons susterskerke wat baie keer in 'n konfliksituasie is nie. Net binne ons eie kerk, binne die NG Kerk, sit ons baie keer op die rand van skering. Ons is al daardeur in die verlede, julle sal dit onthou. Op hierdie oomblik is daar konflik soos wat ons hier staan binne in die kerk. Die bottom line is, ons as mense sukkel met vrede tussen mekaar. Ons sukkel met vrede tussen mekaar. So as ons dan as kerk, as gemeente selfs, nie eers altyd vrede binne onsself kan beleef nie, wat het Jesus dan kom bedoel toe hy gesê het, vrede laat ek vir julle na? Wat beteken dit vir ons? Ons begin nou vandag met ons 40 dae Pinksterreeks, 40 dae Pinksterreeks, en ons gaan nou in die volgende 6 weke gesels oor hierdie tema, die gees van vrede. Die gees van vrede. Gees met 'n hoofletter, bedoelende die Heilige Gees, wat vir ons gegee is. So ons gaan kyk in hierdie tyd, wat doen die Heilige Gees in ons lewens? Hoekom vestig hy Jesus se woorde van vrede, laat ek vir julle na, maar ook gees met 'n klein lettertjie, met ander woorde, ons gees. Dit wat tussen ons is, dit die atmosfeer wat ons bestaan, tussen ons bestaan. Wat ons eie houding, die energie is wat ek en jy uitsit in die wêreld, as kinders van die Here, daai vrede met 'n klein lettertjie. So, ons gaan so 'n bietjie verken wat dit beteken wanneer Jesus gepraat het van vrede, laat ek julle na. Hoekom het hy hierdie radikale stelling gemaak? En hoekom sien ons dit nie in die wêreld rondom ons nie? Laasweek het ek gepraat oor die tema, Here, open ons oë, wat die oorhoofse tema vir 2025 gaan wees. Binne in hierdie tyd gaan ons 'n paar reekse deurwerk, 'n paar dinge doen. En ons gaan bietjie kyk na verskillende aspekte van, Here, open ons oë dat ons kan verstaan wat ons geloof prakties vir ons beteken elke dag. In ander woorde, hoe tref die tekst? Hoe is ek 'n kind van die Here in 2025? Wat beteken die evangelie vir ons in ons lewe? Nou die dag, ek dink ons maak die evangelie soms so complicated. Ons maak dit so moeilik partykeer. En nou die dag te sê iemand vir my, maar jy maak dit so eenvoudig. Jy maak geloof so prakties vir die alledaagse lewe. Maar dis presies wat dit is. Jesus is nie vir ons iets kom gee wat vreemd aan ons lewe is nie. Hy kom gee vir ons iets prakties sodat ek en jy kan leef. Maak nie saak in watter tyd ons leef nie, ook in 2025. Sodat ons kan leef
in sy lewe wat hy vir ons onmoontlik maak het, toe hy aan 'n kruis gesterf het, toe hy uit 'n graf gestaan het, toe hy opgevaar het en die Heilige Gees gestuur het. So, ons gaan bietjie kyk daarna in die volgende jaar, maar in die volgende paar weke gaan ons nou spesifiek en rondom Pinksterweek so 'n bietjie nadink oor hierdie woorde van Jesus. En wie die Heilige Gees in ons lewens is en hoe hy werk in alle terreine van ons lewe. Hoe hy op 'n daaglikse basis in ons lewe betrokke is. So ons tema vanoggend is my vrede laat ek vir julle na, Johannes 14:27. My vrede laat ek vir na. En hoekom? Hoekom kan ons sê dat Jesus sy vrede vir ons nalaat? Want volgers van Jesus het vrede. Volgers van Jesus het vrede. As ons kom na die konteks van hierdie hoofstuk waarin Jesus dit sê, hoofstuk 14, dan is Jesus besig om sy disippels voor te berei vir die feit dat hy gaan sterf en dat hy die Heilige Gees gaan stuur. Ons gaan nou terugkom daarna toe. So hierdie deel van Johannes, die evangelie van Johannes is 'n baie interessante evangelie. Dit verskil 'n bietjie van die ander sinoptiese evangelies. Die sinoptiese evangelies is Matteus, Markus en Lukas, waar meer 'n kronologiese verhaal vertel van Jesus se lewe op aarde en verskillende momente daarvan uitbring. Johannes se evangelie is een van die laaste boeke van die Nuwe Testament wat geskryf is. En Johannes was 'n ou man en dit kan selfs wees dat daar ander mense betrokke was daarmee, maar Johannes kom gee vir ons iets deur van wie Jesus was, wat sy werk was, wat dit beteken het, en hy deel dit op in verskillende dinge. So in Johannes 1-12 sien ons Jesus se werk, sy uitsprake, sy wonderwerke, wie hy was, wat hy kom doen het. Van hoofstuk 14 tot 17 is Jesus besig om sy disippels te voor te berei, want van hoofstuk 18 af is die finale gebeure, dis die hoogtepunt. Jesus word gevange geneem, hy word gekruisig ensovoorts. So in daai 3 hoofstukke kom gee hy vir ons 'n samevatting. So in plaas wat die ander evangelies die laaste week, die lydensweek, kronologies vir ons vertel, min of meer, Jesus het ingekom, hy het dit gedoen, hy het dat gedoen, wat ons in lydensweek nog gekyk het. In Johannes kom gee hy vir ons eintlik 'n opsomming van Jesus se leringe. En dis baie interessant dat as mense dit gaan lees, dit is heel waarskynlik nie dat hy nou in daai laaste week al hierdie goed gesê het vir hulle nie. Nee, dit is heel waarskynlik oor die tyd wat hy het sê, maar Johannes bring dit so ons saam as 'n samevatting om te sê, maar dit is wie Jesus is en wat hy vir ons kom leer het. So Johannes 14 tot 17 gee dit vir ons. Ons het nou laasweek gesien met die Emmausgang uit Lukas 24 dat hy gesê het, ek kom toe hulle stap en hy saam met hulle stap, dat hy hulle oë oopmaak toe hulle die brood saam met hom breek. Hoekom? Sodat hulle kan verstaan wie hy as Messias was. So in Johannes kom gee hy dit vir ons sodat ons oë kan oopgaan en ons verstaan wat is die impak van die evangelie. En in hierdie situasie, binne in hierdie kern kom sê Jesus nou vir ons, my vrede laat ek na. Die kern van om te verstaan wat Jesus sê, wat hy kom doen het, is om vir ons sy vrede te kom greep. Jesus se vrede het niks te doen met hierdie wêreld rondom ons, hierdie wêreld waarin ek en jy leef, wat steeds in sonde vasgevall het nie. Jesus se vrede het te doen met my en jou verhouding met hom. Niks te doen met die wêreld rondom ons nie. So, sy vrede is nie, het hy nie bedoel die wêreld nie. Toe hy sê, ek laat my vrede na, en ons julle gaan nou sien hoekom ek dit sê, het hy nie kom sê, ek kom gee dit in die wêreld nie, hy het ook nie gesê, ek kom gee dit vir die mens dom in die sin van buite hom nie, want ons sien dat sy vrede het alles te doen met wie ons in hom is, met wie ons in hom is, met wie ons in Jesus is, dis waar sy vrede is, en daarom het volgers van Jesus vrede. Hoekom? Want geopende oë verstaan Jesus se vrede. Geopende oë verstaan iets van hierdie vrede wat hy kom gee het. So, kom ons kom lees hierdie deel nou in konteks. In Johannes 14 vers 15, as julle Bybels oopgemaak het, is julle welkom. Johannes 14 vers 15. Ek gaan nou nie die hele hoofstuk lees nie, maar julle kan dit by die huis gaan lees.
in Johannes 14 vers 15 sê, as julle my liefhet, sal julle my gebooie onderhou. En ek sal die Vader vra, en hy sal vir julle 'n ander parakleet gee, sodat hy vir ewig by julle kan wees. Hy is die Gees van die waarheid, wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat die wêreld hom nie sien nie, en ook nie ken nie. Julle ken hom egter, omdat hy by julle bly, en in julle sal wees. Omdat hy by julle bly, en in julle sal wees. 'n Paar verse verder in vers 25 sê, dit het ek vir julle gesê, terwyl ek by julle gebly het. Die parakleet, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle in alles onderrig, en julle aan alles herinner, wat ek vir julle gesê het. Vrede laat ek julle na. My vrede gee ek julle. Ek gee dit nie vir julle soos die wêreld dit gee nie. So laat julle harte nie ontsteld en bang wees nie. Ons gaan die volle impak van hierdie wêreld beleef. Dit is wat Jesus vir ons kon sê. As ons verder lees in hoofstuk 15 en 16, kom praat Jesus daaroor oor wat die wêreld aan ons gaan doen. In vers 33 sê hy eintlik, om die waarheid te sê vir ons in soveel woorde, dat julle gaan moeilikheid hê in hierdie wêreld. Julle gaan swaar hê in hierdie wêreld. Julle gaan vervolg word as die kerk en as my kinders. En ons sien dit om ons. Miskien nie soveel nog hier in ons land nie. Maar ons sien dit wêreldwyd, dat die kerk nog steeds vervolg word. Ons sien dit selfs in ons westerse wêreld. Dat as jy die naam van Jesus sê, is dit politiek inkorrek. Maar tog sê Jesus, sy vrede kom gee hy vir ons. Vrede in Jesus, nie uit onsself nie, nie in die groter globale wêreld nie, maar sy vrede in ons. Daai vrede kom nie uit my en jou self nie. Ons is nie nodig om te gaan probeer om iets te gaan doen om sy vrede te kry nie. Ons is nie nodig om te gaan 'n klomp goeders nou na te maak nie. Nee, ons vrede kom van binne af. In die wêreld probeer vrede namaak. Ons kan dit sien rondom ons. Daar is honderde duisende vredesorganisasies. En tog is daar nie vrede nie. Want vrede kom van diep van binne uit. Van die Heilige Gees in ons. Wat dit ontgin in ons. Wat dit wakker maak binne in ons. So wanneer ons oopgaan, wanneer ons verstaan wie Jesus is, wat sy werk op aarde werklik was, wat dit werklik is wat hy kom doen het vir ons, kom sê het vir ons, kom waar maak het vir ons, en die involle impak van sy voltooide werk in onsself, saam met die Heilige Gees, en saam met mekaar as kerk, wanneer ons dit begin verstaan en ontdek en leef, dan kan ons ook leef in sy vrede te midde van hierdie deurmekaar, onderste bo wêreld, met al sy onvolmaaktheid en sy aanslag op ons lewe. Nou, dit is alles baie mooi om dit te sê, maar hoe doen ons dit? Waar kry ons dit? En wanneer word dit waar vir ons? Sy vrede word ervaar wanneer ons brood saam met hom breek. Sy vrede word waar wanneer ons brood saam met hom breek. Jesus se vrede is nie buite hom nie. Dis nie buite Jesus self nie. Sy vrede is in hom. Met ander woorde, wanneer ons die brood breek saam met ons, ons het dit gesien laasweek, toe die Emmausgangers hom innooi, en hy die brood breek, toe gaan hulle oë oop. Met ander woorde, wanneer ek en jy tyd spandeer in sy teenwoordigheid, dan kom sy vrede oor my. Wanneer ek tyd spandeer saam met hom, dan kom sy vrede oor my. Hoekom? Want die Heilige Gees is gestuur. So in Pinkster kyk ons na die feit van dat die Heilige Gees gekom het. Die Heilige Gees is uitgestort en gegee vir ons as die Here se kinders. En Jesus kom sê, hy kom gee die Heilige Gees, hy kom gee sy parakleet.
in hierdie vertaling vertaal hulle dit nie eers nie, want die woord parakleet is ontsettend moeilik om eintlik te vertaal. Dit is 'n baie moeilike woord om te vertaal. En net Johannes self gebruik eintlik hierdie woord omdat hy iets vir ons probeer sê van wie is die Heilige Gees vir ons. Die woord beteken basies trooster of vertrooster. Dit beteken raadgewer, dit beteken helper, dit beteken advokaat, dit beteken versterker, onder andere. Met ander woorde, hy is die een wat by ons is om ons elke dag te help in alles met ons lewens. Hy is die parakleet vir ons. Die wêreld gee vir ons vals vrede. Nee, die wêreld gee vir ons vals vrede. Dit is nie in hierdie wêreld nie. Maar die Heilige Gees is dus hier vir ons. Hy is hier vir ons. Hy is hier vir ons. Is 'n baie sterk woord, nee. En die Griekse woord hier is baie sterk. Hy is hier vir ons. Hoe? Die Heilige Gees kom gee, as ons weer kyk in vers 26, nee, vers 26 wat sê, maar ek gee my Gees vir julle. Hy is hier by julle. Hy kom na ons toe. Ek stuur hom na julle toe as die parakleet. So as ek en jy by die Here kom en ons wil sy vrede ervaar, dan moet ons kom brood eet saam met hom. Ons moet saam met hom maaltyd hou. Hoe doen ons dit? Hoe ervaar ons dit prakties wanneer ons brood breek saam met Jesus? En ek het sommer net so 'n paar goedjies wat ek uitgelig het. Ons doen dit deur die woord te lees, Ons doen dit deur die woord te lees. Ons doen dit, met ander woorde, wanneer ek die Bybel vat en begin lees in die Bybel. En ek weet, baie keer is dit moeilik, maar vat die Bybel en begin lees, al lees jy net die evangelies, al lees jy net die evangelie van Johannes, en begin Jesus se woorde en sy dade sien oor wat hy kon doen. Dit is goed om dagstukkies te gebruik, dit is goed om na boodskappe te luister, dit is goed om daai 5 minute goedjies te doen, dit alles help. Dit is soms goed om poster teologie te sien, want ek doen poster teologie wanneer daai WhatsApp goedjies verbykom met 'n versie op. Maar dit is net krummels. Dit hou ons darm van hongersnood al weg, dat ons nie heeltemal doodgaan van honger nie. Maar as jy werklik wil iets van Jesus ervaar, moet jy sy woord vat en dit lees en dit bestudeer. Ons doen dit deur met hom te praat. Ons noem dit gebed. Wanneer jy bid, wanneer jy jou lewe, jou kinders, jou alles, jou omstandighede, jou moeilikhede, jou uitdagings voor die Here kom lê en met hom praat, dit vir hom gee en ook luister wat hy vir jou sê. Dan kom breek ons brood saam met hom. Ons kom doen dit deur ons aanbidding, wanneer ons luister na musiek waar die Here se naam verheerlik word. Ons doen dit wanneer ons hier inkom op 'n Sondagoggend en ons sing saam. Dis nie maar net om die tyd nog op te kry nie. Ons doen dit nie net omdat dit lekker is nie. Ons doen dit omdat ons die Here aanbid en in daai oomblik kom die Here en hy werk in ons harte. Ons doen dit wanneer laas het jy 'n lofprysing of aanbiddingsmusiek aangesit? Wanneer laas het jy gaan soek na goeie worship musiek en net daarna geluister en net in die Here se teenwoordigheid ingekom? Ons het vanoggend daai lied gesing, die laaste lied, 'n lied van Robin Maak, jy het die 90's. Wat 'n pragtige, ongelooflike stuk musiek om net te gaan sit in die Here se teenwoordigheid weer. Ons doen dit wanneer ons in mekaar se teenwoordigheid is. Wanneer ons by mekaar kom, nie net as kerk hier nie, maar in ons klein groepe. Wanneer mannegroepe of vrouegroepe by mekaar kom en hulle bid saam en hulle deel met mekaar iets uit hulle lewens uit. Ons doen dit in ons Bybelstudies. Ons doen dit met ons jong volwassenes wanneer ons by mekaar kom of ons ander groepe, ons klein groepe, wanneer ons by mekaar kom en ons met mekaar deel wat die Here in ons lewens doen, wanneer ons sy woord vat en dit vir mekaar oopbreek. Ons doen dit in die woordverkondiging. Dis hoekom ons kerk toe kom, om te luister wat sê die Here vir ons, om sy woord en die verkondiging daarvan te luister. En laastens, daar's baie maniere, maar die laaste ding wat ek vanoggend wil noem is, ons doen dit ook deur die sakramente.
Die sakramente, so 'n belangrike deel vir ons, om iets te ervaar van die Here se teenwoordigheid. So wanneer ons God se verbond van nuwe lewe in Jesus bevestig sien in die doop, en wanneer ons saam deel in die tekens van die nagmaal, word ons diep binne in ons gevoed met die versekering, ons behoort aan God. Ons is sy kinders in geloof en ons leef in sy vrede. Ons sien die doop, ons sien die en proe en ervaar die tekens van die nagmaal. Wat 'n wonderlike ervaring van die Here se teenwoordigheid. Ek wil volgende laaste skrif lees en dit is Filippense 4 vers 6 en 7. Waar Paulus sê, moet oor niks bekommerd wees nie, maar maak alles julle versoeke deur gebed en smeking met danksegging aan God bekend. Hoekom? En die vrede van God wat alle begrip oortref, sal in Christus Jesus oor julle harte en gedagtes maak. Vrede wat alle begrip oortref. As ons in hierdie wêreld is, verstaan ons nie vrede nie. As ons kyk na die wêreld rondom ons, verstaan ons nie vrede nie, ons sien dit nie, ons beleef dit nie. Soms net selfs in ons eie huise. Maar wanneer ons na hom toe kom, en ek gaan nou nie vanoggend praat oor gebed nie, ons gaan 'n reeks doen oor gebed later in die jaar, en spesifiek oor die Onse Vader. Maar wanneer ons na die Here toe kom, wanneer ons voor die Vader kom sit in Jesus naam, en ons kom bid, en ons bring ons lewens voor hom, dan kom die vrede van Jesus oor ons. Dit waak oor ons. Dit hou ons veilig. Dit vang ons toe, sy vrede, want dit is in hom. Dit is in hom. So, Jesus kom gee sy vrede vir ons te midde van ons uitdagings, die storms van die lewe, konflik en selfs vervolging. En wanneer ons hom volg en tyd saam met hom bestee, dit is wanneer ons oë oopgaan en ons hom sien en ons aanvaar vir wie hy werklik is. Wanneer ons tyd saam met hom bestee en brood saam met hom breek. Dis wanneer die Heilige Gees kom oor ons. En wanneer die Heilige Gees ons deel maak van Jesus se vrede, wanneer ons in kom sit by hom. Paulus gaan aan in hierdie gedeelte in Filippense 4 en hy sê, hy praat dan in vers 9 oor die verskillende goed waarop ons gedagtes moet rig en met ander woorde, waarop fokus ons? En ek wil nou nie daaroor praat nie, maar dan sê hy in die einde van vers 9, en die God van vrede sal met julle wees. Dis 'n baie sterk werkwoord, nee. Net soos is, sal met julle wees. Nie, miskien dalk per ongeluk, okay, kom ons probeer gou hierdie dingetjie nie. Nee. Wanneer ons fokus sit op Jesus, sit op sy woord, die Heilige Gees toelaat om binne ons en deur ons te werk, want hy is ons gegee as die parakleet, dan kom sy vrede met ons, is in ons, is deel van ons. So om saam met Jesus brood te breek, help jou om jou gedagtes met Jesus se vrede te vul, sodat dit jou uit jou binneste uit laat opborrel van sy vrede. Sy vrede is joune. Dit is joune. Sy vrede is ons sinne in Jesus, omdat sy Gees, Heilige Gees, by ons is. En daarom wil ek jou uitnooi om saam met my hierdie 40 dae te stap en te ontdek, wat is hierdie vrede van Jesus? Want ek kyk na die wêreld om my, en ek kyk na my eie lewe, en ek kyk na die groter omstandighede, en ek kyk na myself, na my eie binneste, en soms die konflik wat ek binne in myself ervaar baie keer. En ek sê, maar Here, ek het die vrede nodig, en dan lees ek, maar Jesus sê, my vrede gee ek vir jou. En dan besef ek, wanneer ek gaan sit by hom, dan is sy vrede myne. So ek nooi jou om saam te kom. My vrede laat ek julle na, sê Jesus, en dit is in die Heilige Gees. So, dit kom in Pinkstertyd wat ons nou vier. Die wêreld met sy uitdagings sal nooit vrede hê nie. Maar Pinkstertyd vier ons hierdie waarheid. God is by ons deur die Heilige Gees. Hy het gekom. So kom ons ontdek in hierdie tyd, wat
Wat beteken dit dat die Heilige Gees by ons is en God se vrede, Jesus se vrede vir ons werklik maak? Ek lees gou weer vir jou vers 17 en vers 27, net om dit saam te vat. Hy is die Gees van die waarheid, nie die Heilige Gees van die waarheid wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat die wêreld hom nie sien nie en ook nie ken. Die wêreld kan hom nie ken nie, maar julle ken hom egter, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Vrede laat ek julle na. My vrede gee ek vir julle. Ek gee dit nie vir julle soos die wêreld dit gee nie. Laat julle harte nie ontstel en bang wees nie. Die wêreld se vrede is vals. Maar Jesus se vrede is ewig, is hier. Jesus het inderdaad vir ons vrede kom nalaat. Jesus het inderdaad vir ons sy vrede kom gee. Maar ons moet dit op die regte plek gaan soek. En dit is by hom. Dit is in sy teenwoordigheid. Wanneer ons die brood saam met hom breek, wanneer ons tyd saam met hom spandeer. Dit is wanneer ons oë oopgaan, wanneer ons iets verstaan van wat hy vir ons sê binne daai situasie in ons lewe. Wanneer ons hoor en luister en weet wat om te doen. En wanneer ons iets verstaan van sy vrede in ons, te midde van die onvrede wat ons so rondom ons beleef. So, volgende nooi ek jou uit om saam te stap op hierdie reis. Kies sy vrede, kies Jesus en kies tyd saam met hom. Amen. Jesus, u vrede is in ons midde omdat u dit vir ons kom gee en daarvoor sê ons vir u dankie. En dankie dat u Gees gestuur het. Dat dit nie 'n belofte is wat nie vervul is nie, maar dat dit die waarheid is. Dankie Heilige Gees dat u hier is en elkeen van ons is en dat as ons nou hier uitstap volgend, dat u nog steeds by ons is. Dat as ons môreoggend opstaan en ons in ons bakkies klim of ons karre klim, voor ons rekenaar gaan sit, wanneer ons voor 'n klas gaan staan, wanneer ons besigheid bestuur, Here, dat u daar is, Heilige Gees, omdat u altyd by ons is. Dankie dat u in ons huis is, dankie dat u by ons is, in ons huis, in ons huwelike, in ons families, in ons gesinne, en dat ons daarom te midde van soveel onvrede wat ons dikwels beleef en sien rondom ons, Here, net by u kan kom sit. Help ons, Here, dat ons vir 'n oomblik in ons dag, elke dag net sal rustig raak en brood sal breek saam met u, op watter manier ook al. Dankie dat ons kan weet, Here, u vrede is by ons. Amen. Ons gaan